and sisters, oor die leiding van die Heilige Gees, ons kerk twee amptenaars verkies, as die diaken, dan meneer Cornelius Junior, en meneer Pieter van Buitengaard, al twee is diakens, en in gebed het hulle besluit om die ambt te aanvaar. Voordat ons hulle vorentoe roep, kom ons lees eers die formulier, die bevestiging van die diakens. U weet dat ons by verskillende geleenthede die naam afgekondig het van die twee broers wat as diakens vir die gemeente verkies is. En hy het te verneem of iemand 'n beswaar teen hulle bevestiging in die ambt het. Aangesien niemand iets wettigs teen hulle ingebring het nie, kan ons nou die naam van die Here tot hulle bevestiging oor. Maar vir hierdie doel moet u broers wat bevestig gaan word, u moet almal wat hier teenwoordig is, eers in die woord van God te kom dat eensetting aanhoor vir die instelling van die ambt van die diaken en wat hulle ambtswerk behels. Die ambt van die diaken het nie sy oorsprong by mense nie, maar by God. Dit is immers 'n barmhartigheidsgevoel by die mens wat die grondslag daarin vorm nie, maar God se barmhartigheid. Soos dit openbaar is in Christus Jesus. Omdat God eers met Jesus Christus aan ons barmhartigheid bewys het, word ons ook nou geroep om barmhartigheid te bewys. Die barmhartigheid van God deur Jesus Christus bestaan primêr uit die verlossing van die mens uit sy grootste nood en ellende, naamlik die sonde en die dood. Die doel van die kerk met betrekking tot sy barmhartigheidsdiens is daarom die eerste plek dat hy Christus sal verkondig deur wie die mens alleen barmhartigheid kan ontvang. En ook op hierdie dienswerk het God in die besonder bepaal dat daar dienaars van die woord en anderinge moet wees en God sy verlossing uit sonde en dood omvat ook die belofte van die mense redding van die gevolge van die sonde. Op grond hiervan is dit God se wil dat sy kerk ook die mens in sy aardse ontmoeting bystaan. Daarom het God van die vroegste tye af mense geroep om hierdie dienswerk in die kerk te verrig. God roep nie alleen hierdie dienaars nie, maar skenk ook deur die Heilige Gees aan hulle die bekwaamheid om hierdie dienswerk te verrig. In die vroeë kerk het die apostel self die versorging van die armes behartig. Maar toe daar ontevredenheid ontstaan het om die weduwees van die Grieksprekendes afgeskeep is, is op aandrang van die apostels persone gekies wat spesifiek die armes moes versorg. En die apostels al hulle aandag aan gebed en aan die bediening van die woord van God kon bly gee. Hierdie instelling is van daardie tyd af in die kerk gehandhaaf. Soos blyk uit Romeine 12 vers 8, waar die skrif van hierdie diens sê, as ons gee, laat dit sonder bybedoeling wees. Die ware ander plek van die helpers gepraat word, word bedoel diegene wat in die gemeente stel is om die armes en alle ander hulpbehoewendes in hulle nood by te staan. In hierdie tekste is dit duidelik wat die ambt van die diakens alles behels. Die eerste moet hulle met getrouheid die medegelowiges, maar ook alle mense in nood versorg. Die armes, die siekes, die bejaardes, die bedroefdes, die weduwees, die weeskinders, ja, elke mens in nood en ellende. Aangesien ons alleen in Jesus Christus ware troos die verlossing kan vind, om die vertroosting en die bemoediging aan die woord van God steeds sentraal in hulle dienswerk staan. Hierdie dienswerk moet ook altyd in noue samenwerking met die ander ambte gedoen word. Die tweede moet die diakens getrou en ywerig offergawes wat vir die hulpbehoewendes en vir die instandhouding van die kerk en die woordverkondiging gegee word insamel
en bewaar. Hulle moet ook saam met die ander ambtsdraers die lidmate so toerus, dat hulle uit dankbaarheid hulle gawes wilderlik sal gee. Die derde moet hulle, soos die naam die jaar kan aandui, en soos het van die vroegste tye af in die kerk gedoen is, by die tafel van die Here diens doen. Hierdie diens kan alleen by dankbare gehoorsaamheid in die Here van die kerk gedoen word. Dit vereis onder alle omstandighede van die jaarlikse gereelde bywoning van die Here dienste, getuie huisgodsdienst en 'n lewe in toewyding aan God. Ek vra nou dat die twee broeders, Kornbuit Junior en Lepiet van Wyngaard na vore sal kom. Werk te doen,
wat ons moet. Dit so te doen dat die wêreld kan sien dat U hier teenwoordig is. Hier vir mense ware vrede gee. Ja, hier vir mense met werk aan werk in die oog op die ewige toekoms. Dankie vir elke kerkraadslid, dankie vir elke gemeentelid, want ons Here is almal priesters in die geloof. Maar vanmôre dra ons hierdie twee mense, Pieter en Colin, aan U op. Wil U tog, Here, soos U in die woord sê, ook hulle wat soos ons is, swak en sondig, wat U die vermoë het om U werk te doen, en U gees bekwaam te maak. Gee vir hulle, Here, daardie plek, dat mense ook hulle sal erken, vir wat U vir hulle doen in die koninkryk. Hulle sal steun en sal help, en sal onderskraag, vir hulle sal bid. Want Here, ons leef in 'n tyd, waar ons as U span, weer sal moet leer om saam te werk, om elkeen sy kant te bring. Te leer, Here, dat ons besig is met die spel van die lewe, waar nie toeskouers moet wees nie, maar wat elkeen moet deelneem. Ja, Here, sonder ons bydra, elkeen van ons, maak ons U liggaam seer, maak het moeilik. Geef vir ons die krag, Here, om saam te werk, saam te staan, en saam vorentoe te gaan, die toekoms in. En wie weet dat ons saam met Jesus Christus in die triomftog die die wêreld op pad is. Hy het klaar oorwin. Ja, ons moet net ons oog op hom hou en vorentoe gaan met dit wat ons moet doen. Ons vra die Here dat hierdie twee mense hier sal inlei vir die aand. Hulle ware deel sal maak. Mense met visie en die krag om te lewe wat U koninkryk ook kan groei. In Jesus naam. Amen. Jesus, kom ons sing nou vir hulle gesang 268, seën die Here.